Could do half right, and now it's all gone wrong, ma. Look what they've done to my song. Dat is ons laatste betaalpunt voor ons Parijs binnengaan. Yippie! Bonsoir, monsieur. Bonsoir. Bonsoir. Carte de crédit? Comment? Oui, carte de crédit, ok. Merci beaucoup. Visite, ok. Au revoir. Ils ont changé ma chanson, ma. Ils ont changé ma chanson. C'est la seule chose que je peux faire et ce n'est pas bon, ma. Ils ont changé ma chanson. Welkom in Parijs, want dit is die Arc de Triomphe hier recht voor ons. Merci beaucoup. Hier recht voor ons. Maybe. It'll all be all right, ma. Maybe it'll all be okay. 'Cause if the people are buying tears, I'll be a rich girl someday, ma. Look what you've done to my song. Uiteindelijk is ik in die stad van mijn dromen. Piafse stad, Dietrichse stad. En nou al is het net voor een paar uren, is het ook mijn stad. Ik kan niet slapen. Nie. Ik voel een soort hartseer. Parijs is die laatste groot stad wat ons op hierdie reis zal bezoeken. Ons kan morgen maar net een paar uren hier deurbring. In mijn dagboek schrijf ik van die dingen wat die afgelopen dagen weken met mij gebeur het. Als ik terugdenk aan die eerste dag toen ik op Schiphol lughawe opgedaag het, ek onthou hoe moeg en bang ik was. Natuurlijk wil Johan dat ik hier moet komen uitrus, maar hij het ook een uitdaging aan mij gesteld. Hij wil hê dat ik weer aan die skryf moet komen. Hij wil hê dat ik mijn kop moet opmaak. Kijk naar die wereld vanuit andere hoeken. En soos twee mal mense het ons door Europa gejaagd, duizenden kilometers ver, terwijl hij mij met kere mal gepraat het. Hij wou dat ik alles indrink soos een spons. Ik onthou nog hoe ongemakkelijk en dom ik gevoel het die eerste dag toen ik bij Ina van Sail se atelier opgedaag het. Is dit nou dit? En nou voel ik nie meer soos 'n plaasjapie nie. En ik weet ik staan met die sleutel voor die deur in mijn kop. Ons het in ander mense se paleise gaan kuier om te kyk en te luister na hulle verhale, na hulle manier van dink en glo. My reis is 'n soeke na woorde, na die inspirasie om nuwe liedjies of selfs net 'n gediggie te skryf. En lesse het ek geleer, dikwels uit verrassende oorde. You are the history. If you close the eyes, there is no history. So if you go around and you see painting, printing, those are inexistent. Those needs to be here. Professor Bononi het ons in sy kasteel in Italië vertel dat woorde die testamente is van ons geskiedenis. Ons is ons eie geskiedenis. Maar daar was een dag, een besondere dag op hierdie reis wat die deure vir my oopgeruk het, waar die woord verlange 'n skreeuende werklikheid geword het. Zulu. Baba.
see how well Tula tu tulam tuana tula sana Tulu babuzo buya eguseni Tula tu tulam tuana tula sana Tulu babuzo buya eguseni Sove si kona abanye beshoyo Beti buyam twana ubuyele kaya Sove si kona abanye beshoyo Beti buyam twana ubuyele kaya Tula, tula, tula sana Tula, tula, tula sana Tula, tula, tula baba Tula Siang gabong. Siang gabong gaku. Siang gabong gaku. Siang gabong gaku. Baka. Baka. Mafana. Gizu buye le kai. Masu wak for you. Yeah, se fuck up me. Die stad wordt stadig wakker, ontdooi uit die koue van die nacht. Hoe kan ik die werkelijke hart van hierdie stad met mijn vriendin deel, als je me net voor een paar uurtjes hier kan vertoef? En wat er hart wijs ik haar? Wat is die goed wat hier spuit en borrel? Franse avantgardisme? Dit is die nalatenskap van de eertijdse president van die land, François Mitterrand. Ach nee, wat dacht ik, Amanda, mijn lief, kijk maar net om je rond. Verlustig jouself aan die plesiere wat Parijs sy inwoners en besoekers so royaal aanbied. Parijs is ook Breitense stad. Hier het hy sy eie bloedspore geloop. Hier waar jou gedagtes sekonde vir sekonde geprikkel word. Daar is my ouma se wasmasjien. Ja, my ouma se. Dis my ouma se wasmasjien, maar never mind, dis ook my ma se ou wasmasjien toe ek 'n kind was, kan ek dit nog so goed onthou. Daai rollertjies, ken jy daai rollertjies sien? Ja, ja. Dis en luister na die klanke. Luister. Ek hoop nie weer nou gaan kwaad wees dat ons so laat by gaan aankom nie, maar hier is die kunstenaar waarvan ek jou vertel het. Ja, ja, maar onthou net, een frank is een rand, min of meer ongeveer. Bonjour, monsieur. Bonjour. Parlez-vous anglais? Très joli, monsieur. Très joli. After very, very beautiful. Ek kan nie wag om dit te sien. Dat is het. Merci beaucoup, Sial. Kijk daar, kijk daar, die glimlach van jou het hy reg gekry. Ja. Hy die glimlach hier reg. Now there is a piece of you in my home in Africa. Thank you. Back to Africa. Merci. Yeah. Merci. Thank you. Merci. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Thank you. Bye-bye. Have bye. A nice day. No. Thank you. 50 francs. Nou is jou Chanel pakje in sy peek. No chance jy for that anymore. Met my petit Picasso netjies opgerol in my sak, jaag ons na die ander kant van die stad, waar Johan my aan René Conradie wil voorstel. René is die vrou van een van ons voorste diplomate, maar ook in haar vrye tyd
een schilder. Ze wil me aan een van haar speciale vrienden voorstel, maar meer daarover een beetje later. Ik hoop niet eens te komen voor ons nummer. Hallo René, hallo. Ik is Amanda. Jammer, ons is zo laat. Hallo. René skilder die dieren van Parijs en het al een hele string uitstellings achter die rug. Sy doen haarself glad nie voor as 'n groot kunstenaar nie en sê dat sy die kwassies maar vir die lekkerte uitpluk. Haar werk prikkel egter jou gedagtes, want skuil daar nie altyd dinge agter geslote deure nie, soos in my eie kop. Nou wat maak 'n mens met jouself elke dag in hierdie pragtige stad? Ja, dit is 'n ongelooflike stad. En daar's soveel dat na al hierdie tyd, dit kry ek nog glad nie genoeg af van. Ek word nog nie moeg om by die Arc de Triomphe by te ry. Je weet, het blijft niet elke keer zo mooi dat je moet zeggen, joe, ik is allemaal eindelijk maar weer ek sê, in die brug van Parijs. Vir Johan, I'm running out of adjectives. Ek weet nie meer hoe om te sê hoe beeldskoon alles is en hoe wonderskoon alles is. Ja. En jy skilder ook, René. Ja, ek skilder. Toe ons hier gekom het, moet ek sê, ek verlief geraak op die deure van Parijs. En nou is die ongelooflikste deure van, wat, jy weet, architektonisch interessant is, maar dan... Die menselijke aspect daarvan interesseer me. Ek denk is omdat ek nieuwsgierig is. Jy weet, dan... Wat lê agter die deur? Ja, dit, ja? Is, maar, dit is nou maar... Het jy enige kunsopleiding gehad? Nee, wat? Ek is maar so naweek verder, denk ek. Huisvrou, whatever. Maar ek het soveel, ek het meer tyd op my hande gehad as waar ek gewoond was toen sy gekom het, want ek het nog altyd gewerk. En die kinders was nie in die huis nie, nie. As het so reën, kan jy ook nie heel dag op straat loop nie. Nee. Weet, so toet ek begin om die deure te ver. Wat is die romantiek van die deure? Deure fascineer my ook. Ek vind dit verskriklik mooi, maar wat is die flavor? Wat is die romantiek daarvan? Ek dink die verborgenheid, seker. Vooral in Parijs is daar dele wat mens weet, daar nogal baie hartseer geskiedenis achter deure was. Jy weet, soos... Die meest onlangse vir my is die Duitse besetting van Parijs, toe hulle mense weggesteek het. En dit het nogal reg gekom totdat hulle verraai is. Jy weet so, al daardie dinge. Wat dan, gebeur achter soos die mystiek van wat gebeur achter is, die deur. Dit is maar wat my fascineert. Ons moet gaan kyk na die skilderij, ek wil baie, baie graag dit sien. Dankie. Maar is dit die teksture, as ek mag teksture, sê? Teksture, ja. Van die deur, want jy krij in die Marais waar dit nou baie oud. Krijg jy deure uit die 16e eeuw, wat nog dis waar ons nie... geslaap het. O, dis goed. Was jylle by die Plas de Vos, wat daar die soveel deure. Plasse gewees. Soveel plasse, ek weet. Want dis vir my van die mooiste, soke swaar, ou, dik deure, wat nog nie oorgeverf is nie. Dan verloor hulle bietjie charme. Nee, ek moet nou belei, ek het heeltemaal verkeerd verstaan wat Johan van gesê het, en sê jy verf deure. Ek het gedog, jy gaan letterlik uit met jou kwas en jy verf Parijs se deure. Misschien ek jy skilder die deure. Ja, dit klink bietjie moeilik. Ons moet gaan kyk daarna. René en haar gesin woon nou al vir jare lank in die buiteland. Hulle keer elke 4 jaar terug Suid-Afrika toe. Maar soos het maar in die wêreld van die diplomatie gaan, word die koffers maar gauw gepak. Skiller is vir haar 'n manier om grepe uit haar lewe en haar ervarings te dokumenteer. Het is ook nie net Parijse deure wat sy skilder nie. Haar reise het haar al rondom die wêreld geneem. Haar oog altyd soekend na nog 'n deur, nog 'n storie. Want agter hierdie deure skuil ook haar lewe. Jy sê jy was 'n joernalis. Is jy nog steeds besig om dit te doen? Ja, ek skryf sommer enige allerhande stories. Vir die ou koerante. Tydskrifte of koerante? Koerante op die oomblik. Koerante op die oomblik. En hier en daar die tydskrifartikel. Maar jy is nie, dis nie politieke of aktualiteit of wat. Jy skryf die mooie dinge, die mooie verhale. Ja, nie so baie, vooral vir wat kuns aangaan. Ja. In Parijs of modes. Verlede week was die modeweek vir die... Nieuwe somerseisoen. Dus wel die pret-a-porte. Die pret-a-porte. En so dit het my, jy weet daarvan het ek nogal baie gestuur, want dit is nou altyd die nieuwe neigings. So jy skryf het vir koerante in Suid-Afrika? Ja. Ja, nee, in Afrikaans. René Conradi. Ek hou my nooiens van Rautenbach. René Rautenbach. Ek moet uitkyk daarvoor. Ek is seker ek het al gesien. Is die lekker winkels hier? Ja, hier waar ons blij en nie, soos hulle...
die stad is moest ingedeel in arrondissement. Hier is die 16e, dit is nogal een bekende shopstraat, hierdie passie. Is dit nie waar die naam waar die sogenaamde Rue de Madame is nie, of is dit ergens? Nee, hy is nader aan Rue de Reine. Ja, dit is ook een bekende. So hier is Rue de Petit Madame dan? Ja, en, melk vir jou, Johan? Nee, ek drink hom net so. En, hier is baie goeie winkels, jy sal ontwerpers kry soos Kenzo en... Jy weet seker waarom al die winskoopies te kry. Ja, net in die tyd sal ek weet. Die winskoopies en waarom groot skoene te kry, want ek het groot voet. En hulle is ons vreselike klein mensies. Ja. So mens voel nogal soos 'n reus soms. Die roos wat jy Junie gebring het, het uitgedroog op die rak. Die blare wat rooi was, het purper geword. Die nacht het baie klanke. Ek het sondag die roos in jou wijnglas gesit, die groene waaruit jy so rustig kon drink. Purper lyk mooi in die donkergroen kelk. Die nacht het baie klanke. Ek hoor jou sê, bring vir my blomme terwyl ek leef. Hou niks terug nie, die lewe is kort. Deel die geheime wat jy altyd weer hou, want môre is te laat vir berou. Ek onthou nou die vuur wat jy gemaak het, jy het amper jou hande verbrand. Ek het self gesmeer, jou hande en myne. Die nacht het baie klanke. Markie, die man wat ons tuin versorg, het vrydag gevra waar jy is. Hoe kon ek verduidelik, jy kom nooit weer terug. Die nacht het baie klanke. Jou laaste gedig, met die opstaan besef ek, het is buiten reeds lig. Ek streel oor die roos en my duim begin bloei. Jy is nie weg nie, kyk, hier te doring gegroei. Bring vir my blomme terwyl ek leef, hou niks terug nie, die lewe is kort. Deel die geheime wat jy altyd weer hou, want môre is te laat vir berou. In die hart van Parys, naby die beroemde Place de la Concorde, vind jy die net so beroemde Madeleine, een van die grootste kathedrale in die stad. En hier ontmoet ek Renée se vriend, Vader van der Westhuizen Smit, 'n Afrikaanse priester wat al vir langer as 30 jaar die stad en die kathedraal sy tuiste gemaak het. 'N man nou diep in sy 70's, 'n toegewyde katholiek, 'n mens met 'n hart, en 'n waardige man wat stories kan vertel wat vir niks skrik nie. Vader Smit was vroeger in sy lewe 'n diplomaat hier in Parys, maar hy het die wêreld van die diplomatieke verruil vir sy werklike roeping. Ja. En hoe lank het dit geneem om hierdie kerk te bou? 93 jaar. Die bouwerk het onder Ludewijk die 15e begin. Thank you.
Mens dink mos priesters is die verveligste mense op aarde, totdat jy vir Vader Smit ontmoet. Hy borrel so van die stories dat ek jy woord kan inkry nie, en hy self vra so af en toe half verbaas aan homself, waaroor het hy nou eintlik gesels? Maar stories sonder ophou, die vertel hy. Hierdie boerling van Suid-Afrika, wat ook nou na jare van weg wees, huis toe wil gaan. Vader, hy was nog een jong man. Ja, ik praat van jong, maar ik moet net iets bijvoegen. Dat iets wat mij baie beïndrukt heeft, en nu nog, maar als adolescent, was die Tweede Wereldoorlog. Ja. Ik heb het gevolg van, ik heb een groot belangstelling daar gehad. En bij die huis was daar goed twist geweest. Want mijn ma was Ossewa Brandwag en mijn pa was min of meer sap. En in die familie was er baie strijd geweest. Maar bij mijn oma's huis in Bedalsdorp, en die avond luisterde ons naar Berlijn, wie natuurlijk de Afrikaanse propagandadiensten uitgezaaid. Maar ons heeft van Bertha gepraat. Bertha's ma, Anhani, was helemaal respectabel, maar was ook een terrorist. Want zij had dynamiet samen, een soort van gebrung. Dat is passief, ja. Wat een storm, een stormjager, dan moest bij huis gaan halen. Op Hopefield. En toen die stormjager aankwam, toen zei ze, die dynamiet is nog lekker warm, ik heb het bij die oort gezet. En die storm, bijna vlooggevallen. En toen is het er weggenomen. En die doel van die dynamiet was om die Kaapse haven op te blazen. Maar natuurlijk is het nooit gebeurd. En tussen al die lekker gezels deur, dring hy daarop aan om ook voor mij muziek te maken. Wat ik zal spelen is die februari maand van die Seasons van Tchaikovsky. Dat is een soort van een carnavaldans. Hij babbel onverpoosd, maar vertel dat het generaal Jan Smuts was wat hem kon stilkry. En ik was gevraagd geweest om die soort van verwelkomingstoespraak te houden. En gedenkt dus wat hij het geleerd heeft van mijn lieve. En ons op bijnebreken gestaan. En ging alles met last mee. En toen begon ik te praten. Maar een beetje veel te veel. En toen schiet ik, en dat onthoud ik nog. Heb ik zo van de pijn in mijn rups gehad. En dat was die vinger van generaal Smit. Wat mij zo. Genoeg. Ja. En gezegd, kan je daar niet in trainen? Avec mes souvenirs, j'y allume le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer mes amours avec l'or tremolo, balayer pour toujours, je repars à zéro. Ni le mal, tout serait bien égal. Non,
ça commence avec toi.